Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 369 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran en die Heilige Quran is by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful, en die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Afdeling 5 van hoofstuk nommer 29, die spinnekop, the spider, Surah 29, Surah Al-Ankabut. Afdeling 5, die Koran suiwer. Verkondig dit wat aan u in die boek geopenbaar is en onderhou die gebed. Voorwaar, die gebed hou 'n mens weg van onwelvoeglikheid en die kwaad. Om aan Allah te dink is sekerlik die grootste krag, en Allah weet wat julle doen. En redeneer nie met die mense van die boek nie, behalwe op 'n goeie wyse, en slegs met diegene wat onregverdig behandel. Maar sê, ons glo wat aan ons en aan julle geopenbaar is, en ons God en julle God is een, en ons is onderdanig aan hom. En aldus het ons die boek aan u geopenbaar, en hulle aan wie ons die boek gegee het, glo daarin. En onder die volk van Mekka is daar ook sommige wat daarin glo, en niemand ontkent ons tekens nie, behalwe die ongelowiges. Voorheen het u geen boek gelees of een met u regterhand geskryf nie, want anders kon die leonaars daaraan getwyfel het. Nee, dit is duidelike tekens in die harte van diegene aan wie kennis geskenk is, en niemand ontken ons tekens nie, behalwe die kwaaddoeners. En hulle sê, waarom word geen tekens van sy Heer aan hom gestuur nie? Sê, die tekens is alleen by Allah, en ek is slegs 'n duidelike waarskuwer. Is dit nie genoeg vir hulle dat ons aan u die boek geopenbaar het wat aan hulle voorgedra word nie? Voorwaar, hierin is barmhartigheid en 'n waarskuwing vir 'n gelowige volk. Join me in the next episode as we continue with the Heilige Quran. Lekker bly, alhamdulillah rabbil alamin.